Nou julle, baie mense vra nou die vraag, nou wat het ek nou nodig om hierdie besigheid te begin? Wat word van my benodig? Nommer 1 julle, 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Maar die rekenaar is nie doodsaak nie. Die rekenaar is net daar om alles opgeset te kry vir die heel eerste keer. Nou kom ek sê jou wat, ek het omtrent 70% van my stelsel en opstel en goeders gedoen sonder 'n rekenaar. En toe begin dit moeilik te raak, want dit is net, dis daai klein final touches om alles bymekaar te link en te alles, en dit was net moeilik op 'n foon om te minimize. Maar dit is letterlik al wanneer ek my rekenaar so ver nodig gehad het. Verder is ek op my foon. So ek noem dit nou maar my mobile office, want dit is nou maar wat dit is, want dit gaan oral saam en die stelsel hou aan met werk en hardloop, en as 'n kliënt my benodig, kan ek dadelik antwoord. So ja, dis letterlik so maklik soos dit val uit 'n boom. Wat het jy nodig gehad die dag toe jy jou besigheid begin het? Was dit ook soos 1 2 3 of praat ons 'n bietjie meer van in diep? Nou ja, deel 'n bietjie met my. Goed, my naam is Anila, van die wat my nog nie ken nie, en mamma van 2.